Welkom hier in die studeerkamer. Ek weet dis nou 'n ander plek as wat jy gewoond aan is, maar gewoonlik wanneer ek 'n boek gryp by die biblioteek uit, dan kom sit ek hier in die studeerkamer en lees. En ek het gedink, dit is die perfekte plek vir ons om by mekaar te kom vir ons glow-up sessies. So, jylle gaan nou sien, ons maats van 10 tot 12 gaan saam met my hier in die studeerkamer kuier en ons jonger maats gaan glow-up doen in die biblioteek. Ok, daar gaan 'n paar veranderings wees, so jylle moet nou verder kyk om te sien wat dit alles is. Maar voordat ons nou dit doen, kom ons gaan in die aanbidding in en dan sing ons lekker saam. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the
sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters dry sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En na U is die mag en die heerlijkheid en kracht. En na U is die eer en die lof van U regeer. U regeer. Miljoene in gereedheid staan die engel om sy troon, verbuister in sy sieraad en die wielde van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die water struis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag en die heerlijkheid en kracht. En aan U is die eer en die lof van U regeer. En aan U is die mag en die heerlijkheid en kracht. En aan U is die eer en die lof van U regeer. U regeer in ons harte, U regeer oor die heelal, U regeer in ons lewens, U regeer bo oor
Welkom terug. Ok maats, ek hoop julle het sommer baie geniet en dat julle sommer warm in julle harte is. Ek wil vir julle 'n geheim vertel. Jy het nie eintlik 'n kaart nodig om deur die Bybel te reis nie. Jy kan jou eie Bybel vat en deur dit gaan God vir jou leer van homself en van ander Bybelkarakters en ons as sy mense. Maar kom ek wys vir julle. So hierdie week gaan ons in Genesis 26 van Isak leer toe hy groter is. Isak is die beloofde kind wat Abraham en Sara gekry het. Ons het van hulle laas keer geleer. So as julle nie weet wie Abraham en Sara is nie, gaan kyk na laasweek se episode van Glow en dan sal julle meer weet van hulle en dan kan julle oorskakel en van Isak leer. So, kom ons gaan kyk wat Isak se storie vir ons hierdie week kan leer. Das, okay. So, Isak het groot geword nadat Abraham en Sara hom gehad het. En as 'n groot en volwasse man was hy basies 'n megaboer. Hy het 'n klomp skape en bokke gehad en in daai tyd was jy jou rykdom bepaal deur hoeveel skape en bokke en dinge soos dit wat jy gehad het. Die mense wat daar gebly het in die area van Isak was geïntimideerd geweest en hulle vra hom toe om weg te trek want hy was sterker as wat hulle was. Isak vat toe sy vrou en hy vat sy skape en bokke en hy trek toe na 'n ander land. 'n Land waar sy pa Abraham voorheen gebly het. Nou julle moet weet dat jy nie in daai tyd net 'n kraan kon oopdraai en dan het jy water om te drink of om skorrelgoed te was nie. Nee. Jy moes fisies gaan en die water gaan soek. En soos jy weet, is water regtig belangrik vir ons almal se oorlewing. Nou Isak se skaapwagters het toe gegaan en hulle het gaan water soek. Hulle het gegaan na 'n ou put wat toegegooi is, wat Abraham voorheen gegrawe het toe hy in die land was. En hulle het gegrou en gegrou aan hierdie put en uiteindelik was daar water. En nou dat daar water uit die put uitgekom het, skielik hierdie mense wat in die land gebly het gesê dat hulle nie die put kan kry nie, want dis hulle, die mense van die land se water. Nou mamaat, ek sou nie baie impressed gewees het met hierdie mense nie. So, die skaapwagters gaan toe na 'n ander put wat toegegooi is en hulle begin weer grou en grou aan hierdie put en hulle kry toe weer water. Maar wragtig hierdie mense van daai land, toe weer vir hulle gesê dat hulle nie die water na die put kan kry nie, want is hulle water. Ek weet nie van julle nie, maar hier sou ek my graaf opgepak het en ek sou huis toe gegaan het. Maar julle sal nie glo nie. Die skaapwagters het na 'n derde droë put toe gegaan en gegrou en gegrou en hulle het water gekry. En die ander mense van die land het hulle in vrede gelos. So die skaapwagters was baie bly geweest, want God het vir hulle voorsien in hierdie nuwe land. Kan julle glo dat daai skaapwagters net aangehou het en aangehou het, ten spyte van alles wat verkeerd gegaan het? Ons kan eintlik by Isak se skaapwagters iets leer. Ons is so gou om op te gee wanneer dinge nie gaan soos wat ons glo dit moet nie. En onthou, God sal altyd vir jou die vermoë en die krag gee om aan te hou probeer totdat jy suksesvol is. Kom ons vat byvoorbeeld 'n toets. Dalk doen jy nie baie goed in wiskunde nie en jy probeer so hard om deur te kom en dit is so moeilik en jy hou aan en jy slaag nie. En jy hou aan en jy slaag nie. Maar as jy net aanhou probeer, gaan jy op een of ander tyd suksesvol wees. Dis dieselfde met rugbyspan probeer haal of miskien om maats te maak by die skool. Daar is altyd iets in ons lewe wat ons kan aanhou probeer en verbeter
En ons kan met sekerheid weet, God sal altyd voorsien en altyd vir ons die krag gee om dit te doen. So, as dit in julle harte is en julle weet daar is iets wat jy net nog beter kan doen, bid daaroor hierdie week en dan sal God vir jou die krag gee en moet dan nie opgee nie, maar hou aan probeer totdat jy suksesvol is daarin. Doen jou bes en God doen die res. Maat, ek het vir julle nog 'n verrassing. So, julle weer die jonger maat, doen altyd 'n kreatiewe ding in die kunskamer. Maar ons gaan bietjie ergens anders heen. So kom saam met my en dan wys ek julle wat dit is. Welkom in die origami kamer. Cool, né? OK. So hierdie week gaan ek vir julle leer om 'n origami graaf te vou. Dis maklik, man. OK, nie so maklik nie. Maar as jy aanhou probeer, dan sal jy dit reg kry. Al wat jy nodig het, is 'n papier. Baie potensiaal. En enige kaart wat jou ma dalk nie gebruik nie of jou pa nie gebruik nie, waaraan hulle handsak rond lê. Dit maak dit net bietjie makliker om die voue te maak. So, let nou mooi op en dan maak ons hierdie origami graaf saam en dan onthou jy elke keer wat jy hom sien, dat jy moet aanhou grou vir dit wat jy wil hê. Welkom terug. Ek hoop julle het dit geniet daar in die origami kamer en dat julle sommer baie cool grawige vou het. En onthou, as jou nou nie so mooi lyk nie, hou aan om te probeer en jy sal suksesvol wees. Jy sal elke keer net beter en beter raak, maar moenie opgee nie. God sal vir jou die krag gee om enigiets te doen wat jy jou hart opsit. So, sluit asseblief julle oë en dan bid ons saam. Here, deur my eie krag kan ek nie enigiets doen nie, maar deur u krag is enigiets moontlik. Dankie dat ons weet, as ons ons bes doen, sal u die res doen. En help ons om asseblief daai uithou vermoë te hê om hierdie week aan te hou probeer, al lyk dinge moeilik. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Nou maar toe, maats. Asseblief, geef ons terugvoer oor hierdie week en laat weet ons, het julle van glow up gehou? Wat dink julle sal ons beter kan doen of anders doen, waarvan julle sal hou? So, tot volgende week, skakel dan weer in en as jy jonger as 9 is of jy is tot 9 jaar oud, onthou om by glow in te skakel en dan sien ons julle volgende week. Totsiens!